Hi, goeiedag. Dit is donderdag die 27ste April. Vryheidsdag, Freedom Day. Ek weet nie wat hulle het alles voor sê nie, maar dit is blykbaar 'n baie belangrike dag. En die van julle wat elke dag besig is, of die wat vakantie gehou het, of julle wat vis gevang het of golf gespeel het, dit is ook vir julle 'n belangrike dag. So ek groet julle verskoning in die wonderlike naam van Jesus Christus op hierdie mooi dag. Bietjie later is gewoonlik. My losie so 5:00 se kant. Ek was bitter besig vanoggend. As ek eers uit die gang kom, dan wil ek nie hierdie boodskapie afskeep nie. Dan vat ek 'n bietjie tyd en dan praat ek lekker met julle. Nou ja, my voorreg. Ek wil vir jou lees uit 1 Korintiërs 1 vers 17. Hoor wat sê hy? Want Christus het my nie gestuur om te doop nie, sê Paulus, maar om die evangelie te verkondig, nie met wysheid van woorde nie, sodat die kruis van Christus nie verydel mag word nie. Want die woord van die kruis is wel dwaasheid vir die wat verlore gaan, maar vir ons wat gered word, is dit die krag van God. Verskoning, ek wil net so 'n bietjie daarby bly. Ons praat so 'n bietjie oor Vryheidsdag. Klompie jare gelede, ek dink is 28 of 29 jaar gelede, het ons land nou vryheid geword. Ons het vryheid gekry. Freedom. En ja, ons is in 'n nuwe dispensasie in en ons is nou al so lank hier in, amper 30 jaar. Maar belangrik is dat ons grootste vryheid wat meeste nie het nie, is die vryheid wat in die hart het. Jy weet, jy kan vry wees soos jy wil. Die enigste vryheid wat jy in jou lewe het, is wanneer jy vrede in jou hart het, oor wie jy is, wat jou identiteit is. Want die aarde is nie jou tuiste nie. Ek dink dis Leipold, of wie ook al het het gesing, 'n liedjie geskryf, iemand het het gesing, die aarde is nie ons tuiste nie. Ons bly net hier vir ruk, miskien 50 jaar, miskien 100 jaar, miskien dalk ouer. Ek weet nie hoe lang ek en jy gaan bly nie, maar een ding weet ek, dat hier op aarde is ons geplaas hier vir 'n doel. Ek en jy is hier geplaas vir 'n doel. Ek en jy is geplaas om 'n spesifieke iets vir die Here te doen. Ek en jy is nie gemaak vir onsself nie. Ek het dit al so baie verduidelik. As ek nou hierdie pen vat, hier's nou 'n pen, kom ons noem hom 'n koutjie pen. As ek nou hierdie pen vat en ek vra hierdie pen, hoekom is jy gemaak? Hy sal nie weet nie. Want ergens het iemand hom uitgedink in 'n fabriek en hy het hom gemaak vir 'n spesifieke doel dat Dawie Spies hom eendag moet koop en in sy kantoor moet gebruik en die ou maak geld daaruit. So, as ek mooi sit en dink, waarvoor is ek gemaak? Die rede hoekom ek gemaak was, is omdat God daai besluit geneem het. En dis wat belangrik is. God het so gekies. Dit was sy plan om op 'n spesifieke tyd my op die aarde te sit. Gisteraand het ons gelees by ons selgroep dat God het selfs lank voor die tyd het hy ons beplan, maar hy het op 'n spesifieke plek binne in ons maas het hy ons geheilig. Gaan lees 'n bietjie Jeremia 1. Nou, wat wil ek vir jou sê vandag? Jy sien, ons word groot op 'n plek, ons word ons gaan deur die lewe, jy kry geld, kry kinders, uiteindelik sterf jy. Maar die aarde is nog steeds nie ons tuiste nie. Ons is net hier vir een rede. Ons is hier vir God, ons is hier deur God. Ons is hier in die dag wanneer jy dit uitvind, dan het jy vrede. Jy sal altyd vrede sal jy soek. Jy sal altyd vryheid sal jy soek. Tot jy dit gekry het deur jou identiteit, jou hemelse Vader wat jou op hierdie aarde gesit het vir sy rede, vir sy doel. Ek en jy is nie vir onsself nie. It's all about him. En dis wat jou belangrikste ding is wat jy moet vind in jou lewe. Hoe doen ek dit, Dawie? Wie wat? Begin by jouself. Here, wie is ek? Hoekom is ek hier? Wat is die rede? Vertel my, Here, watter plan het u? Sy woord sê hom as, I know the plans I have for you, says the Lord. Jeremia 29 vers 11. Here, wat is die planne met my? Dan sê die Here vir jou, jy moet daar koekies pak. Miskien moet jy daar sing. Miskien kan jy baie mooi dig. Miskien kan jy daar tee maak. Miskien kan jy baie reg maak. Ek weet nie waarvoor jy is nie. Maar God het 'n plan met jou. Ek kan nie vir jou sê nie, want ek het jou nie gemaak nie. Jy moet altyd na die vervaardiger toe gaan. So daarom, as ek dink aan hierdie pen, moenie hierdie pen vra nie. Gaan na die fabriek toe en vra vir die ontwerper, hoekom het hy hom gemaak en wat was die rede? Jy gaan die 100% antwoord gaan jy kry. Vra vir jou Here, hoekom is jy hier? Sodat hy jou kan vrede en dat hy jou kan vrymaak in jou hart en jou absoluut vervul kan maak in jou lewe. Kan ek vir jou bid vandag, Here, baie dankie vir die woord. Dankie vir iemand met wie ek praat, Here. Dankie dat U ons gemaak het volmaak goed vir U plan, Here. So baie keer het ons eie planne. Here, vergewe ons. Ons kom vanaand en ons bely. Ons is partykeer op pad in ons eie rigting, Here, op pad na selfvernietiging toe. Maar vanaand kom ons en ons wil die loof en die prys
want U is 'n goeie God. Dankie Here, dat U lief is vir ons. Dankie dat U nog steeds 'n plan het met ons. Here, ek bid vandag, dat op hierdie vryheidsdag, Here, dat U mense sal vry maak in hulle harte. Want die oomblik as jy vry is by Here, by Jesus Christus, is jy waarlik vry. Dankie daarvoor. Ek loof en prys die naam van Jesus Christus. Amen en amen. Daai het jy dit, vryheidsdag, Freedom Day. Jy sal dit net hê, as jy Jesus Christus in jou lewe het. Mag jy 'n geseënde naweek hê, 'n wonderlike naweek, en weet dat Jesus jou baie lief het, en jy moet onthou jou beste, lê nog voor. Nou ja, you've got it all, ek moet hierdie dingetjie druk, anders gaan ek nooit ophou nie. Tot ziens, tot de volgende keer.